Goeiemôre, dit is Philippus Hapflesh hier van Tulbagh. Ek boer ons familieplaas en ons boer kern- en steenvrugte. Ja, ek het my verwagtinge vir die Hortgro se industrie Lonsberg program sal wees om 'n beter verstaan te ontwikkel van spesifiek hoe Hortgro inskakel of eerder wat Hortgro vir ons as primêre produsente doen op 'n dag-tot-dag basis, hoe hulle ons bedryf moontlik maak, wie is verantwoordelik vir wat binne in die ja, binne in die Hortgro stelsel, en dan ook hoe kan ons op plaasvlak as produsente 'n groter bydrae maak. En soos ek het sien, ons het 'n invloed hier in ons gemeenskap. Ons dien op komitees, ons is by ons pakstore betrokke en gereeld in kontak met ons bemarkingsstrukture en so aan, maar Hortgro is nie, ons is nie noodwendig elke dag in kontak met iemand van Hortgro nie. Ek het nodig om te verstaan of 'n behoefte om te verstaan wat is die wat hoe lyk die binnewerke van Hortgro en dan hoe kan ons as produsente dalk nouer saamwerk met Hortgro om te verseker dat ons toekoms langtermyn kan bestaan vir my generasie soos wat dit ook kon bestaan het vir my ouers se generasie. Ek voel ons het nodig om 'n bietjie nouer na mekaar te leef en ek hoop om in die toekoms 'n bydrae te kan maak wat dit betref. En dan ook in terme van bemarking. Ek stel baie belang in bemarking, stel baie belang in waartoe ons produkte gaan en wil graag 'n beter en dieper verstaan hê van hoe Hortgro vir ons in daai opsigte ondersteun en of daar enige geleenthede is wat ons in die toekoms kan 'n bydrae maak om vir ons dalk nog meer markte en of geleenthede te ontgin vir ons produk. Goed, dan sien ons later.